Waar is so 'n paar emosies in die lig? Glory to Jesus. Nou wil ek 'n bietjie so deurbreek hierdie emosies. Prys sy naam. Halleluja. Laat ons net daar kom. Waar ons wil wees. Laat my net doen tot groet die Baris. Ons apostels, maar apostel. Ons pastoor, maar pastoor. Glory to God. Al ons geliefdes teenwoordig, ons leraar en ons geliefdes hier wat saam met Here gekom het, ons wag begroet. Prys sy heilige naam, die Sondagskool. Prys sy naam. Nou die dag het aangebreek, dierbaar is. Halleluja. Prys sy naam. Die Bybel sal sê, glory to God, is dit Kolossense 5 vers 13. Hy sal sê, betoon, bewys deur liefde. Yes. Glory to God. Yes. Aan hulle wat oor julle aangestel is. Glory to God, bewys dit terwille van hulle werke. Yes. Glory to God, toon aan hulle wat hulle toekom. Prys sy naam. Halleluja. Glory to God om te bewys in alle opregtheid van hart en met alle liefde wat ons het. Amen. Wat ons net doen wat die skrif sê. Yes. Pos die werk hard. Pos die sit baie moeite in. Yes. Glory to Jesus. Yes. En dat is net regverdig. Amen. Om ook sy loon. Glory to God aan hom toe te vertrou. Halleluja. Want hy sal self gee aan hom. Yes, glory to God, dit sy regverdige loon volgens sy werke. Prys sy naam, prys sy naam. Nou ons gaan lekker dien, dierbaar is. Ons gaan lekker dien, dit is 'n lekker diens vanmôre. Halleluja. Prys sy naam. Lekker. Ek weet dat julle moet julle reg kry, besluit maar verlang. Glory to God, sy kom kos daar verlang. Onder mekaar. Wie sal hy geleentheid gryp? Prys sy naam, ons die grootste waardering, pastor. Amen. Wat is op pas die kant van môre gee? Is die geestelike groei. Amen. Hy wil ook daarom sien, hy sat wat hy gesaai het. Ja. Prys sy naam, daar is mense wat water gegee het. Yes. Maar hy wat hom ingesit het. Amen. Is daar van môre janter? Is daar opkoms? Amen. Glory to Jesus, of is dit 'n rotsagtige deel? Amen. Daarom wil ek net vra die Sondagskool hoe kom ons daar onder mekaar? Prys sy heilige naam. Glory to Jesus. Halleluja. Ons gaan 'n lieflike lied kry. Prys sy naam. En die Here God seën ons ryklik. Dit kos